Hallo en welkom by ons YouTube kanaal. Ons is die Cloetes en vir die afgelope 3 jaar toer ons deur Suid Afrika. Op die oomblik is ons in Baie en hier het ons nou vasgehaak vir 'n hele dag. Meeste oggende staan Pieter en Declan vroeg op om te gaan surf en dan kry ek en Sharma die middag weer beurt om hierdie vaardigheid te oefen. In hierdie video wys ons vir julle sommer net 'n gewone agtermiddag toe ons een dag Oesterbaai toe gegaan het en iets baie interessant in die sand opgemerk het. Onthou jy daai dag wat ons Oesterbaai toe was? Wat het een of twee keer? Die tweede keer. Ja. The canyon geword. Sandduine. Wat het jy precies probeer doen met die box? Was maar net lief. Was maar net lief. Ja, ek wou al op hom gluit op hom. Ek heb het recht gekrank. Ja. Was dit jy wat die bokkie gejaag? Maar daar was nog iets wat sy bokkie spoor gehad het. Daar was een ander iets wat mama gedink het is een luiperdspore. Het jy nie gedink het is een luiperdspore? Ja, ek gedink is een bobbejaan. Ek weet nou wat jy kon nie wat jy gedink. Denk jy bobbejaan is een bokkie jaag? Klein bokkie jaag. Maar ons het nog nooit bobbejaan hier gesien nie, want... Ek wil hulle gehoor. Hier? Nie Jeffiesbaai dan. Oesterbaai. Dit is een
Maar jy seker lyk dit skoon. Dankie sê. Ja, so rustig groot. En daar lyk hy mooi, want hy's mooi. Ja, maar hier het iets anders geword. Dis ook al jaar. Voor ja, maar hy kon ook al weggespoel gewees. Dis 'n ship. Shapeshifter. Kan jy nie? Nee. Ek kan. Kijk en kijk net vir die foon en vir jou. So, someone threw me in the head with a stone. But I didn't cry, because it was a soft drink. In your head. In your head. Stony, stony. Hi, dit was Oesterbaai. So, baie. Oester.